Goeiedag, baie welkom bij vandaag se ligtoring oordenking op woensdag 31 maart 2021. Was jy al gedehydreer in jou leven? Wanneer een mens gedehydreer is, is het jou lichaamse manier om vir jou te sê dat jy werkelijk dors is en dat jy werkelijk vloeistof nodig het. Party mense kry erger hoofpyn en die mense lyf gaan deur strawwe pyn wanneer een mens gedehydreer is. Dit is een leiding wat een mens in een mens leven kan beleef. Wanneer een mens so dors is, dat jou lichaam begin smag na water. En denk vir jou oomlik in, hoe moest die Heere Jesus aan die kruis voel, niks om te drinken, en al die pijn en leiding wat hy moest beleef. En daarom lees ons van sy vijfde kruiswoord, hier in Johannes 19 vers 28 tot 29. Hierna het Jesus met die wete dat alles klaar volbring is, en so dat die skrif vervul kan word gesê, ek is dors. Daar het 'n kan vol suurwyn gestaan, die soldate het 'n spons vol suurwyn op die hyssoptakkie gesit, en het teen sy mond gehou. Wanneer Jesus kom sê in sy vijfde kruiswoord, ek is dors, kom sê hy daarmee en kom praat hy van die leiding wat aan die kruis kom verdier het, die leiding wat hy vir jou en my kom verdier het, waardeur hy moes gaan en gekies het om te gaan vir jou en my. Maar ook in hierdie woorde, ek is dors, lê daar 'n hoop, want ons lees hier, nadat hy geweet het dat alles volbring is en so dat die skrif vervul kan word, het hy gesê ek is dors, dat selfs in die eenvoudige woorde, ek is dors, kom die skrif en die profesie oor wat die Heere Jesus vir jou en my kom doen het tot vervulling. Dat Jesus vir jou en my kom lei het, so dat ek en jy in ons levens nooit weer dors sal kry nie. Want hy is die brood wat lewe gee, en hy is die fontein van die ewige water, wat te alle tye ons dors kom les. Hoe wonderlik is het om te weet, dat die Heere Jesus, met sy leiding in die kruis, jou en my geestelike dorst in volle kom les, dat hy waarlik die water van die lewe is, en dat deur die Heilige Gees wat in ons woon, strome lewende water deur ons kan vloei, dat net God en God alleen werkelijk ons geestelike honger en dors kon vervul, dat niks anders in die lewe daar die vervulling in ons lewe kan bring behalwe God nie. Mag jy vandag leef vanuit daar die wonderlike werkelijkheid, dat God die een is, wat jou geestelike honger en dors kom les, en dat hy en hy alleen dit kan kom les, en niks of niemand anders dit kan doen nie. En mag jy, as jy vervulling en ander dinge soek, terug na hom draai, en vind en ervaar dat hy en hy alleen vir ons ware vervulling, ware redding en ware hoop gee, dat hy 'n dier prys vir ons betaal het, sodat ons gered kan word. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U vir ons aan die kruis kom lei het, so dat ons vrygespreek kan word en gered kan word, so dat ons geestelike honger en dors geles kan word, en ons ware lewensvervulling in U kan vind, dat U vir ons ware hoop en ware lewe gee, en dankie dat ons dit in U naam kan bid, Amen. Mag jy 'n baie geseënde woensdag verder beleef.